hierdie Sondag op 'n ware getuienis. Jy is spesiaal. Daar's iets besonders omtrent jou. Ek wil vir jou sê, jy doen dit nogal. En ek wil vir jou sê, klop jouself meer gereeld op die skouer. Ek besef, ek het gewerk dat dit vir die koninkryk van die duisternis, want ek kon baie dinge reg kry. Wat my verstand vandag te boven gaan. So ek was onder leiding van Satan, een van sy trawante. En een huwelike gemors. Ek het niks omgegee nie. Maar op die dag toe ek gesteek word, toe kry ek hele antwoord vir alles in my lewe. Ons kuier lekker saam om 5:00. Moet dit nie misloop nie.